Goeiedag. Ons gaan vandag so 'n bietjie na Lukas 9 kyk. So as jy jou Bybel wil nader sleep en oopmaak by Lukas 9, ons gaan deur die hoofstuk werk. En ons gaan so 'n bietjie kyk na hoe Jesus sy disippels opgelei het en hulle toegelaat het om hulle voete te vind as disippels. Ehm, um, so ek begin by vers 1. Jesus het die 12 bymekaar geroep en hulle, aan hulle mag en gesag gegee om alle bose geeste uit te dryf en siektes te genees. Nou ons eers daar stop en ons gaan vir onsself sien wat hy hier gedoen het is hy het hulle toegeris hy het hulle die toerusting gegee wat hulle nodig het vir die taak. Toe het hy hulle uitgestuur om die koninkryk van God te verkondig en die siektes siektes sykus gesond te maak. Nou dit is die boodskap en die opdrag om God se koninkryk te verkondig en dan om siekes ook te genees en hy het vir hulle gesê moet niks vir die pad saamvat nie. Nie 'n kurio versak of brood of geld of nog 'n kledingstuk nie. En as jy in 'n huis stygs gaan, bly dan in dieselfde huis totdat jy die reis voortsit. So wat hy sê is, God gaan vir julle sorg deur mense te gebruik. Wanneer jy in opdrag van God herins heen gaan, gaan hy vir jou voorsien wanneer jy besig is om God se wil te dien, sal hy vir jou voorsien. En hier sê vir sy disippels, dis nie vir julle om te voorsien nie. Dis nie vir julle om te sorg nie. Moenie jouself uit hierdie ding uitredeneer nie. God sal vir jou sorg op hierdie pad want jy het 'n goddelike missie om uit te voer. Dan sê hy ook: As daar mense is wat jy nie wil ontvang nie, moet jy van so 'n plek af weggaan en die stof van jou voete afskud as aanklag teen hulle. Moenie dink almal gaan jou ontvang nie. Net omdat jy op 'n goddelike missie is en God gesê het mense gaan jou versorg, beteken nie dat almal jou gaan ontvang nie. Mense gaan steeds hulle eie vrye keuse kan uitoefen en party mense gaan met jou niks te doen wil hê nie. Dis nie persoonlik nie. Dis hulle keuse. Wat jy doen, is jy skud die stof in jou voete af en jy gaan aan. Jy raak nie gesaai trek hierdeur nie. Jy gaan nie op 'n hoopje sit en huil en hierdie ding persoonlik opneem nie. Jy word vooraf gesê dit gaan gebeur en jy gaan aan. En hulle het toe vertrek en van die een dorp na die ander gegaan om oral die evangelie te verkondig en siekes gesond te maak een dorp na die ander hou dan in gedagte ons gaan nou net weer daaroor praat dan is daar 'n opskrif in die hoofstuk en ek gaan dit so sê want die hoofstuk is eintlik nie veronderstel om met opskrifs so goed in te kom nie nê dit is nou maar wat later bygevoeg is dis nie 'n klagte wat ek daarteenoor inbring nie want dit maak dit baie makliker om die gedeeltes te kry waarna men soek in die Bybel dis hoekom hulle die opskrifte ingesit het Maar ouen gedagte dat die oorspronklike teks nie hier 'n onderbreking gehad het met 'n opskrif nie. Herodes die heerser het gehoor van al die dinge wat gebeur en hy was in die war omdat party mense gesê het Johannes is uit die dood opgewek. Party, Elia het verskyn en ander, een van die profete van die ou tyd het opgestaan. Maar Herodes het gesê, Johannes het ek self laat onthoof, maar wie is hierdie man van wie ek sulke dinge hoor? en hy het geprobeer om hom te sien te kry. Nou Herodes met al sy gesag, al sy invloed, al sy mag het van wat ons hier lees, dit nie reg gekry om Jesus te sien nie. Ehm um, dit was nog nie tyd vir Herodes om Jesus te ontmoet nie. So Herodes sien nie vir Jesus nie. Hy kry hom nie te sien nie. Maar wat ons hierby gaan stil staan is dat die oppergesagvoerder van die omgewing is in die war. Hy's verward oor wat hier aangaan. Hy's verward oor met wie hy hiermee te doen het en hy weet nie wie dit is nie. Hy bevraagteken die identiteit van Jesus. Hou dit in gedagte. Dan kom ons by die vermeerdering van die brood. Toe die apostels terugkom, het hulle Jesus alles vertel wat hulle gedoen het. Selfe so, was baie opgewonde. Jy kan nou net dink hierdie ouense teruggekom en hulle het siekes gesien gesond word, hulle het demone uitgedryf, hulle het die koninkryk van God verkondig. Hulle het gesien dat mense begin belangstel ten minste in Jesus. Hulle bekeer tot Jesus en ehm um, ja, hulle 'n ge, uh, hulle geloofslewe opskerp as gevolg van dit wat die disippels gedoen het. Dit moes hulle ontsaglik opgewonde gemaak het. So toe hulle terugkom, jy kan nie dink dit was 'n 'n gebabbel soos die een oor die ander praat om hulle storie vir Jesus te vertel. En dan staan daar. Nadat alles, daarna het hy hulle saamgeneem in die rigting van die dorp Pitsida waar hulle alleen kon wees. Hulle het nou uitgegaan. Hulle het baie dinge beleef. Dit was tyd om 'n bietjie rus te kry, om vrede te kry, om alleen te kan wees. Maar dit het nie gewerk nie want vers 11 sê maar die mense het dit te wete gekom en het na hom aangegaan. Hy het hulle verwelkom en met hulle gepraat oor die koninkryk van God en die wat genesing nodig gehad het, het hy gesond gemaak. Nou wat sien ons hier gebeur? Ons sien dat ten spyte daarvan dat hierdie ouens nou hard gewerk het en nou eintlik moet rus en Jesus sekerlik saam met hulle is dit nie wat gebeur nie. Hier is mense wat nou ontydig daaraan kom Nie word hulle welkom was nie, nie word hulle uitgenooi is nie, want hulle het een kant toe gegaan, maar hierdie mense kom in elk geval en tensy verderof vind dit hulle ontydig is, is hulle steeds welkom. Jesus verwelkom hulle. En dan doen hy presies dit wat hy sy disippels uitgestuur het om te doen. Onthou vers 1 vers 2 het gesê hulle moes die koninkryk van God verkondig en die siekes gesond maak. En nou staan daar hy het die koninkryk van God verkondig indie siekes gesond gemaak. Dis vers 11. OK, so vers 12. Toe die son begin sak, kom jy 12 na 116 stuur die mense weg dat hulle by die dorpe en plase in die omtrek slaaplek en kos kan gaan soek want ons is hier op 'n verlate plek. Nou wat het Jesus vir sy disippels gesê? Hy het gesê: "Gaan uit en God sal vir julle sorg. Moenie vir julle self sorg nie. God gaan vir julle sorg. Hy gaan mense gebruik, maar God gaan vir julle sorg." En nou kom die disippels en hulle sê: "Die mense het versorging nodig. Stuur hulle weg het hulle self kan versorg." Jesus sê vir sy disippels: so "Julle beurt om hulle te versorg. Ge gee hulle vir hulle iets om te eet," sê hy tot hulle. Maar hulle antwoord: "Ons het hier niks meer as 5 brode en 2 visse nie." of moet ons self vir hierdie klomp mense gaan kos koop? Is dit wat ons moet doen? Moet ons sorg? Nee, dis nie wat Jesus gesê het nie. Jesus het gesê God gaan sorg. Nou, hier's 'n groot probleem. Net die mans bymekaar was al omtrent 5000. So hierdie sou 'n reëse hoeveelheid geld gewees het. Toe sê Jesus vir sy disippels: Laat die mense in groepe van so wat 50 gaan sit om te eet. En hulle het dit so gemaak en almal het reg sit. En daarna het hy die vyf brode en die twee visse geneem, na die hemel gekyk, opgekyk en seën gevra. Toe breek hy dit en gee dit vir die disippels om aan die mense voor te sit. Wag 'n bietjie hierso. Ek sien ons baie stories rondom hierdie ehm um, wonderwerk wat gebeur het. Oor hoe mense die kos teruggesit het, en sleg gevoel het en en mense het vir mekaar gesorg. Dis nie wat hier staan nie. Ouens hier het baie mooi lees. Hier staan dat Jesus nie die opdrag van sy disippels wegvat nie. Hy het vir sy disippels gesê, "Gee hulle vir hulle iets om te eet." Jesus gee nie die kos vir die mense nie. Jesus het ook nie die kos dan neer en sê vir hulle kom help hulle self nie. Hy gee dit vir die disippels en die disippels gee dit vir die mense. Dis steeds die disippels wat vir die mense kos gee. God voorsien in die disippels gee vir die mense. Dis is het werkende disippelskap. OK, dan kom ons by vers 18. Op 'n keer, terwyl Jesus aan kan besig was om te bid, het sy disippels by hom aan saamgekom en toe vra hy hulle: "Wie sê mense is ek?" Nou let op. Ons gaan nou weer hierin na nou 'n gedeelte toe wat gaan oor die identiteit van Jesus. Vroer in die hoofstuk was dit Herodes wat gevra het na die identiteit van Jesus. Nou sê Jesus Wie sê die mense, wie sê ek? En hulle antwoord, Johannes die doper, party sê weer Elia, party 'n profeet van die ou tyd het opgestaan. Hy sê, "Oké, okay, so dis nou wat die mense sê." En hulle, "Wie wat sê hulle oor my identiteit?" Maar hulle het hy gevra, "Wie sê hulle is ek?" Toe antwoord Petrus, "Die gesalfde van God." Nou Jesus het hulle uitdruklik belet om dit vir ander mense te vertel net om dit vir ander mense te vertel. So jy moes dit nie gaan sê het nie. Hulle was nie veronderstel om te praat oor wie Jesus is nie, hulle was onderhou om te praat oor die koninkryk van God. Nou ja, ons het ehm um, so 'n bietjie van 'n ander opdrag, maar ja, menig die nie dieselfde ding. Ek maak ons suk nie, gaan nie daar gaan nie. Want het hy gesê die seun van die mens moet baie lei deur die familiehoofde, priesterhoofde en skrifgeleerdes verwerp word en hy moet doodgemaak word en op die derde dag opgewek word. Uitnog 'n dag hard om dit vir Daar nou kan jy van Jesus begin praat, maar op hierdie stadium was die tyd nog nie ryp nie. So ek wil nie saaitrek raak in daai boodskap nie. So 'n paar goedjies wat ek hier wou uit ehm um, haal vir julle is nommer 1 dat dit gaan hier oor die identiteit van Jesus. Die mense wat gewonder het wie Jesus is, het nie die opdrag gehad nie. Die mense wat die identiteit van Jesus geken het, het die opdrag gehad om die boodskap te kan verkondig, die van die koninkryk van God te gaan verkondig. En dan die ander ding. Jesus sê hier, hy gaan lei. Daar is 'n leidingstyd wat op hom wag. Nou oké, okay. ons kom weer terug daarna 'n bietjie later. En kom ons by vers 23. Toe het hy vir almal gesê, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloon elke dag sy kruis opneem in my volg want elkeen wat sy lewe wil behou sal dit verloor maar elkeen wat sy lewe om my en wil verloor sal dit behou hy het nou net vir hulle gesê ek self gaan nie my lewe kan behou nie in hierdie opdrag van god wat jesus uitvoer gaan selfs hy nie sy lewe behou nie hy gaan dit aflê en ons wat in sy voetspore volg ons wat sy disippels is ons kan nie dink ons kan dit sidestep nie Wanneer jy jou identiteit in Christus wil vind, dan het jy nodig om eers jou identiteit in jouself af te lê, te kruisig, te sê ek leef nie meer vir myself nie. Ek leef nou vir die wil van God vir my lewe. In dit gaan 'n kruis wees. Dis nie 'n maklike ding nie. Hierdie is 'n maklike pad om te loop nie. Jesus belowe ons nooit daai maklike pad nie. Hy sê vir jou, jy gaan by party mense aan huis kom en hulle gaan vir jou sê vat jou goed en loop. En dan gaan jy goed vat en loop. Ander mense gaan jou verwelkom, dis grait. Maar jy weet wat doen ons? Ons is geneig om te fokus op daai ouens wat ons weggejaag het. En dan raak ons opgetrip. Nee, fokus op die ouens wat jou nie weggejaag het nie. Want anders gaan jy gesaai trek word. Okay. Vers 25 Wat help dit te mens as hy die hele wêreld as wins verkry, maar homself verloor of te gronde gaan? Elkeen wat om vir my en my woorde skaam, vir hom sal die seun van die mens om skaam wanneer hy kom, bekleed met sy heerlikheid en die heerlikheid van die Vader en van die heilige engele. Ek sê vir julle die waarheid. Daar is party van die wat hier staan wat beslis nie sal ster voordat hulle die koninkryk van God gesien het nie. Daar is party van hierdie wat hier staan wat gaan sien hoe God se heerlikheid oor die wêreld kom voordat hulle doodgaan amazing nè nou, in ons ek weet nie of julle dit al gesnap het nie dis ons voorreg ook ons kan dit ook sien ons kan sien hoe God se koninkryk in mense se lewens en in ons areas gevestig word want dit is steeds ons opdrag om die koninkryk te verkondig dan kom ons by vers 28 Omdring 8 Daar nadat Jesus hierdie woorde gesê het, het hy vir Petrus en Johannes en Jakobus saam geneem die berg op om te gaan bid. Terwyl hy bid, het die voorkoms van sy gesig anders geword en sy klere skitterend wit. Skielik was daar twee manne wat met hom praat. Dit was Moses en Elia. Hulle het in hemelse glans verskyn en met hom gepraat oor sy uitdog wat hy in Jerusalem sou voltooi. Petrus en die ander het intussen vas in die slaap geraak en toe hulle wakker word, Sien hulle die hemelse glans van Jesus en ook die twee manne wat by hom staan. Doet die manne aanstel tot Die manne aanstel het eens maak om van hom weg te gaan, sê Petrus vir Jesus: "Here, dit is goed dat ons hier is. Laat ons drie hutse bou, een vir U, een vir Moses en een vir Elia." Nou, oké, okay, so 'n paar goed eers hierso. Hulle het met Jesus gepraat oor sy opdrag. Dis waar vir hulle gekom het. Moses en Elia. Ehm um, en terwyl hulle daar is en hulle wil nou begin gaan dink Petrus, wag, hy gaan hierdie oomblik vashou. Hy gaan hierdie oomblik uittrek. Hierdie oomblik was nie veronderstel om langer te wees as dit nie. Hierdie ouens was nie daar vir Petrus hulle nie. Hulle was daar vir Jesus gewees. OK, daar's 'n hele preek in hierdie en oor oh nee, as ek meer as een preek in hierdie, maar ek wil gaan nie nou daar stil staan nie. My fokus is hiersoop disippelskap. Ek Hier staan wel Petrus het nie geweet wat hy sê nie. Terwyl hy nog praat, kom daar 'n wolk en gooi sy skaduwee oor hulle en toe die wolk hulle insluit, het die disippels bang geword. Daar kom toe 'n stem uit die wolk wat sê: "Dit is my seun wat ek uitverkies het. Luister na hom." Nou hou ek so ver van hierdie stukkie. Kom ons loop terug. Hierodes vra na Jesus se identiteit. Jesus sê: "Wat sê mense Wie is ek? Wat is mense se se redenasie oor Jesus se identiteit? Wat is sy disippels se redenasies oor Jesus se identiteit? En dan kom God en hy sê dis sy identiteit. Dis wie Jesus is. En hy maak hierdie godsverklaring. Dit is my seun wat ek uitverkies het. Luister na hom. Intoe die stem praat, merk hulle dat Jesus alleen daar is? Hulle het hieroor stil gebly en in daardie tyd vir niemand anders enigiets vertel van wat hulle gesien het nie. So hierdie hierdie um, verhaal word eers later regbaar gemaak. Dan vers 37. Die volgende dag toe hulle die berg afkom het met 'n groot klomp mense Jesus tegekom. Meteens roep daar 'n man uit die skare. Meneer, ek smeek u, kyk bietjie na my seun. Hy is my enigste kind. 'n Gees pak hom onverwags beet, dan gaan hy skielik aan die skreeu en hy kry styf trekkings en ook skuim om die mond. Die gees wou aan hom te verniel en laat hom nie maklik weer los nie. Ek het die disippels gesmeek om die gees uit te dryf, maar hulle kon nie. Nou stop nou net hier. Vers 1. Ek gaan terugblaai. Sê: Jesus het die 12 bymekaar geroep en aan hulle mag en gesag gegee om alle bose geeste uitdryf en siektes genees. Alle bose geeste, hierdie een kan hulle nie uitdryf nie. De nou, ek weet nie van julle nie, maar 'n mens wonder baie keer oor hier gedeelte en dan dink jy nou wat het die disippels verkeerd gedoen? En hoekom dink jy dit? Jy dink dit omdat hierdie man sê die fout lê by die disippels. Dan is jou aanname dat dit moet sou wees want hulle kon dit nie reg kry nie. Dis dit wat hier staan. Jy sien, voordat ek nog eers lees oor hoe Jesus hierop reageer, gaan ek vir jou sê dit gaan met jou gebeur. Dit gaan met my gebeur en dit gaan met jou gebeur. Mense gaan na jou toe kom en hulle gaan vir jou sê, daar's iets wat jy nie kan doen nie. Daar's iets wat jy verkeerd doen. En hulle gaan die aanklag teen jou bring omdat hulle lewens nie verander nie. Nog en jou skuldige, jy gaan met pa staan. Jy kan hierdie beskuldiging vat en hy gaan jou opdrip. Of jy kan die waarheid uitklee en doen wat God vir jou gesê het om te doen, jou opdrag uitvoer. Hulle het die gesag van Jesus gehad om alle geeste uit te dryf. Ek gaan aanneem dat Jesus nie droog gemaak het en virle 'n ietsie nie gegee sodat daar darm hier erns nog 'n gees was wat hulle nie kon uitdryf nie. Dis nie Jesus wat droog gemaak het nie. Dis nie die Heilige Gees wat droog gemaak het nie. En laat ek julle ook dit sê, was hy die disippels verdroog gemaak het nie. So kom ons kyk wat is Jesus se reaksie. Vers 41. Toe antwoord Jesus: Ongelowige en ontaarde geslag, Hoe lank moet ek nog by julle wees en julle verdra? Bring jou seun hier. Hoe lank moet ek nog by julle wees en julle verdra? Daai aanklag is nie teen sy disippels nie. Daai aanklag is teen hierdie man en sy seun wat daarna toe kom en sê ons het gekom en God se disippels, God se gesande het ons geval. Dis nie dat ons nie gekom het nie. Hy sê aanklag ges teen hulle. Hy sê julle is ongelowig. Julle is ontaard. Na die Engelse vertaling praat hier van 'n perverse generation. Pervers. Hierdie mense, hierdie man en sy seun, van wie ons regtig niks meer as dit weet nie. Volgens Jesus se woorde hier, Jesus wat hulle ken. Volgens Jesus se woorde, lê die fout by hulle. Maar Jesus sê, "Fem bring jou seun hier." Terwyl die seun nog aankom, gooi die bose gees hom op die grond neer en laat hom heewe gestyp trekkings kry. Maar Jesus het die onrein gees skerp aangespreek, die kind gesond gemaak en hom aan sy pa teruggegee. En almal was verslae oor die grootheid van God. Hierdie gees is 'n vernietigende gees. En Jesus ken die vernietigende gees. Ehm um, en ek wil my nou nie uitgee as 'n geesdeskenner of iets nie want ek is nie dit nie, maar dit kan ek vir jou sê. Vernietigende lewenstylle gee 'n vasstra plek vir vernietigende geese. So wanneer 'n persoon se lewenstyl selfvernietigend is dan om die kerkterm te gebruik dan maak hy 'n deur oop vir 'n vernietigende gees om in te kom. Ehm um, Nou ok, kan sou 'n trek draak en ek wil nie dit doen nie. Vers 44. Terwyl almal verbaas was oor alles wat Jesus gedoen het, sê hy vir sy disippels: Wat hele betref, hou hierdie woorde goed in gedagte. Die seën van die mens gaan in die hande van mense oorgelewer word. Sy so sê Jesus sê nou vir die tweede keer vir hulle, hy gaan aan mense oorgelewer word. Ehm um, ons ook sês so ons uitgaan is ons oorgelewer aan mense, uitgelewer aan mense. Ehm um, en hooplik nie een van ons wat na hierdie boodskap luister gaan ooit die pad moet loop wat Jesus fisies moes geloop het nie. Maar mense gaan ons wil kruisig oor wat ons doen en wat ons sê. Moenie dat hulle jou optrap nie. Ek waarsku jou, moenie dat hulle jou optrap nie. Gan gebeur, maak jouself gereed daarvoor en dan gaan jy steeds in liefde uit na mense en jy gaan doen wat God gesê het jy moet doen. En ek wil ook sommer net sê dit dit kan jy nie doen as jy tyd in gebed deurbring. As jy jou gebedstyd afskeep, dan gaan jy sukkel met daai uitgaan in liefde na mense toe wat jou met seer ontvang. Maar hulle het met seer maak ontvang. Maar hulle het hierdie uitspraak nie verstaan nie. Dis uit nou die disippels wat Jesus se uitspraak nie verstaan nie en die betekenis daarvan was vir hulle bedek sodat hulle dit nie kon begryp nie, maar hulle was te bang om Jesus daaroor uit te vra. Nou moet ons nie vers 45 net sommer so vinnig lees en aangaan nie. Ons moet by vers 45 stop en iets besef wat waar is van onsself. Ons gaan nie alles begryp nie. God gaan goed aan ons openbaar en ons gaan dit nie begryp nie. Selfs hier waar Jesus vir hulle iets oor homself openbaar, het hulle nie die vermoë om dit te begryp nie, want die betekenis daarvan was nog vir hulle bedek. Dit was nog nie vir hulle ten volle oopgemaak nie. Later sou hulle dit snap. Maar die tyd was nog nie ryp vir hulle om alles te weet nie. Menne dink dat omdat God hets met jou gedeel het, het jy nou die waarheid inpag nie. Niemand het ooit die waarheid inpag nie. Ons ken altyd net ten dele, noualig aan 1 Korintiërs 13. Maar ons ken nie nou ten volle nie. Ons ken hier altyd net ten dele. Ek het so 'n kleintjie dood aan hierdie mense wat op ehm um, preekstoole en en platforms klim en hulle praat praat met die gesag van iemand wat alwetend is. Waarborg jou. Dit maak nie saak hoe formidabel jou studies is nie. Daar gaan altyd iets wees wat jy nie ten volle ken nie. Ehm um, in dit maak jou nie onbekwaam nie en dit maak jou nie minder toegewys nie. Hierdie is Jesus se disipels wat hy gekies het, wat hy toegewys het en oor hulle staan daar, hulle het nog nie verstaan nie. OK, vers 46 Daar het 'n stryery onder hulle ontstaan oor wie van hulle die belangrikste is. En Jesus het geweet wat met watter gedagtes hulle besig was en hy trek 'n kindjie nader om langs hom te kom staan en toe sê hy vir hulle: "Elkeen wat hierdie kindjie in my naam ontvang, ontvang my, en elkeen wat my ontvang, ontvang hom wat my gestuur het. Wie die minste onder jullie almal is, hy is die groot." Nou, <laughs> sit hier nou net so 'n bietjie in perspektief, want ek verkneukel my so 'n bietjie oor hierdie ene. Hier is die disippels gekies deur God. Toegerus deur God. Hulle het demone uitgedryf. Hulle het siekes die hande opgelê en hulle is genees. Hulle het magtige goed gedoen. Hulle het uitgegaan sonder beursies en nie vir honger teruggekom nie. Hulle is versorg. Hulle het 'n magtige getuienis. En weet wat? Ten spyte daarvan of as gevolg daarvan Ek sê dit versigtig. Staan hulle nou in stry oor wie is die belangrikste? Dis nou weer een van daai plekke wat ek vir jou sê pasop dat dit jou nie opdrip nie. Daar is sulke geleenthede waar ons so goed kan voel oor wat ons bereik het in Christus dat ons dalk kan vergeet dat dit nie uit onsself is nie. En dan voel ons so in ons kik met onsself. Wie wat se grap? Mense, daai selfde mense wat jy wil kruisig. Dis hulle wat gaan omdraai vir jou gaan sê die son skyn uit jou agterkant uit. Dis hulle wat jou gaan opemal. Dis hulle wat jou op 'n troontjie gaan sit. Nie daar gaan sit net om dit hom vir jou gereed maak nie. Wees nederig. Maak ie saak wat jy sien gebeur nie. Maak ie saak wat God kies om deur jou te doen nie. Wees en bly nederig. Dis nie jy nie realiteitscheck dis nie jy nie dis god OK vers 49 Tussen Johannes Here ons het iemand gesien wat in u naam bose geeste uitdryf en ons het hom probeer keer omdat hy u nie saam met ons volg nie maar Jesus sê vir hom mo dit hom nie keer nie want wie nie teenoor julle is nie is vir julle O oh, hier's weer so 'n tipiese ding tipiese ding as ons hierdie dissipleskap pad begin loop Dan gaan ons sien nou doen iemand anders ook iets. Maar daai iemand anders, ehm um, hy glo 'n bietjie anders as ons, loop 'n bietjie anders as ons, dink 'n bietjie anders as ons. Hy't nie heeltemal, weet jy, deel die idees as ons nie. Hy doen dit nog in Jesus se naam. Hy verkondig steeds Jesus. Krisho, kardinaal, die sy fondasie, Jesus Christus, die enigste weg, waarheid en lewe tot tot God. Wie Christus nie gesien het, het God gesien. As jy Christus verwerp dan dan is jy dan nie die waarheid weet nie. Maar oké, okay, hierdie ou verkondig in Jesus se naam. Hy doen goed in Jesus se naam. Maar omdat hy nie deel van hierdie kerngroep is nie, nou kyk ons na hierdie ou asof hy 'n buitestander is, asof hy iets vreemds is, asof hy iemand is wat gestop moet word. En nou wil ek vir jou sê stop dit. Stop dit. Jy is die een wat moet stop. Ag ek jy wat na ons boetie en sussie kyk. En omdat hulle nie deel van ons kerngroep is nie, sien ons hulle as oppositie. Ons moet dit stop. Ons moet ons gedagtes in lyn kry met Christus en besef dat hulle wat saam met ons is, hulle sälf deel van ons kerngroep nie, is vir ons, is vir Christus. En onthou Dit gaan nie oor my en jou en ons denominasie of ons kerngroep of wat dit ook al is nie. Dit gaan oor Christus. Dit gaan oor God. Vers 51. Toe die tyd naderkom dat Jesus in die hemel opgeneem sou word, het hy vasbeslote die reis na Jerusalem begin. Ek hou so van hy word vasbeslote. Hy het sy oog op die doellyn gehou. Niks sou hom saaitrek nie. Faasbe sluitte die reis na Jerusalem begin en boodskappers voor hom uitgestuur. Hulle het vertrek en in 'n dorp van die Samaritane gekom en daar vir hom om, om om daar van verblyf te reël. Maar die inwoners wou hom nie ontvang nie omdat hy na Jerusalem toe op pad was. Nou, dis wat hy vir sy disippels gesê het met hulle gaan gebeur. Hy sê hulle gesê, gaan by mense aan huis en as hulle julle nie ontvang nie, skud jy stof van jou voete af. Nou sit Jesus wat op pad is. En mense wil hom nie ontvang nie. Wat sê dus sy so disippels? Wel, nou sit nie ons nie, nou sit Jesus. Se so, die twee die twee disippels, Jakobus en Johannes dit sien sê hulle: "Here, wil U hê ons moet vir uit die hemel afroep om hulle te verteer?" Hierdie mense wat U verwerp, hulle is nie nodig te word om te oorleef nie. Ons moet van hulle 'n Sodom en Gomorra maak. Hoeveel keer wil ons van mense so rum en gemorre maak. Ons wil hulle vernietig. Ons gee hulle oor om vernietig te word. Ons bid soms vir hulle vernietiging omdat hulle in ons pad staan, omdat hulle ons nie ontvang nie, omdat hulle nie vriendelik genoeg is nie, omdat hulle ons teë staan. Wou. Dis nie wat ons moet doen nie. Dis nie ons opdrag nie. Ons opdrag is skud die stof af en gaan aan. Skud die stof af en gaan aan. Nie bid vir uit die hemel af nie, skud die stof af. Vers 55, maar hy het omgedraai en hulle skerp reg gewys. Hier staan nie eers wat Jesus gesê het nie. Maar wat hier staan is hy het nie sy aandag of self sy ergernis op die Samaritane uitgehaal nie. Dit het, het op sy disippels uitgehaal. Het hulle vir hulle gesê, julle is verkeerd. Julle is verkeerd. Kom in lyn. Dorno het hulle die reis voortgesit na 'n ander dorp toe. Terwyl hulle op pad was, sê iemand vir hom, "Ek sal u volg waar u ook al gaan." En toe sien Jesus hom. Jaggers het gate en voëlneste, maar die seun van die mens het nie eens 'n een rusplek vir sy kop nie. en jy sien hierdie is 'n ding wat ons moet snap. Dit gaan nie oor waarheen Jesus op pad is nie. Dit gaan nie oor ons eindbestemming nie. Dit gaan oor die feit dat ons op pad is. Dit gaan oor die reis. Ek het gesê kom terug na daai van dorp na dorp gegaan. Ons moet van dorp na dorp gaan. En ons moet ons reis voltooi. En nie die dorp na dorp, ek sê jy moet nou goed pakkend trek nie. Ek sê vir jou, jy moenie alstendig bly vas staan op een plek terwyl God vir jou sê om aan te beweeg na 'n ander plek nie. Um jou reis moet voortgaan. Jy moet mense ontmoet. Jy moet met mense te doen hê. Dit gaan oor die reis, dit gaan oor hoe jy hierdie pad van die lewe loop. Dit gaan nie oor die eindbestemming nie. As jy op 'n plek in jou lewe is waar jy wil sê I have arrived. Dan is jy by die verkeerde plek. Jy's op 'n busstop. Jy's nie op die eindbestemming nie. Daar's 59. 'n An Ander een sê hy volg my. Maar hierdie ou het probleme. Hy antwoord: "Here, laat my toe om eers terug te gaan om my pa te begrawe." En toe sê Jesus vir hom: "Laat die dooies hulle eie dooies begrawe." Maar gaan verkondig jy die koninkryk van God. Hier moet ek eers my trane terugsluk. Ons leer hier oor mos ek 'n broer begrawe. En in in dieselfde week wat my broer oorlede is en ons sy roudiens gehad het. In daarselfde week mus akkureet staan om God se koninkryk te verkondig. En dit is soos daai gelykenis van die vrye boom. Jesus kom by die vrye boom aan en daar's nie vrugte nie en hy sê niemand sal ooit weer by jou vrug pluk nie. Soms voel dit vir ons of die seisoen verkeerd is. Maar ons moet steeds gereed wees om vrug te dra, selfs buite die seisoen. Jy kan nie by die dood is vassaak nie. Jy is steeds in hierdie lewe. Jy moet aangaan. Jy moet doen wat vir jou opgelees om te doen in hierdie lewe. Is dit seer wanneer ons iemand verloor? Ontsaglik. Is dit maklik om daar oor te kom? Nee. Is dit is nodig om steeds te doen wat Jesus te, gesê het: "Volg my." Absoluut. Soos jy nou steeds langs iemand se graf sit. Dis dalk iemand wat al lankal oorlede is, maar jy kan nie daar op staan nie. Dan sê Jesus vir jou: "Staan op. Volg my." nog een het gesê Ek sal u volg gere maar laat my toe om eers my familie by die huis te gaan groet om te sien Jesus iemand wat die hand aan die ploeg slaan en aanhou om kyk na wat agter is is nie geskik vir die koninkryk van God nie Ek kan nie bly dink dat jy moet iets gaan doen om jou mense te versorg om hierdie te doen om daai te doen of wat ook al al die verskonings wat ons het vir goed wat ons daarvan weerhou om te doen wat Jesus ons geroep het om te doen. Ja maar jy weet nê ons moet realisties wees oor hierdie goed. Jy kan nie net sommer nee jy moenie realisties wees nie. Jy moet God volg. Jy moet God se opdragte uitvoer. Jy moet Jesus se woord as waarheid aanvaar. Jy moet doen wat hy vir jou gesê het. Realisme bestaan nie buite God nie. Al daai realismes wat jy as verskoning wil voer vir waarom jy God nie kan volg nie, bestaan nie buite God nie. Daai realismes het jy opgemaak en hulle is onrealisties. God is realiteit want niks het ontstaan buiten dit wat hy gespreek het nie. Johannes 1 wat hy gesê het, volg my. Skep hy jou realiteit soos jy hom voel. Ons is aan die einde van hoofstuk 9 en ek wil eintlik nie oor hoofstuk 10 praat nie, maar ek gaan net vir jou so vinnig wys hoe hoofstuk 10 so lieflik aansluit by hierdie gedagte. Jesus het sy disippels uitgestuur, hy het hulle toegeris, hy het hulle teruggebring en met hulle pad geloop en vir hulle verduidelik wat gebeur het en watter slaggate is en waar vir hulle moet uitkyk en soos ek nou met jou gemaak het hier uit hierdie hoofstuk vir jou gewys al die slaggate waar vir moet uitkyk wanneer hierdie disipelskapspad begin loop en dan dan sien ons wat gebeur in hoofstuk 10 vers 1 daarna het die Here 72 ander aangewys en hulle twee twee forum uitgestuur na elke dorp en plek waar een hy van plan was om te gaan hy het vir hulle gesê Die oes is groot maar die arbeiders min. Bid dan die Here bid dan die Here aan wie die oes behoort om arbeiders uit te stuur vir sy oes. Gaan nou maar onthou. Ek stuur julle soos lammers tussen wolwolwe in. Moenie 'n beurs of 'n reissak of skoene saam dra nie en moenie langs die pad met groeterheid tyd verkwis nie. As jy in 'n huis kom, moet jy eerste woorde wees vrede vir hierdie huis. As iemand woon vir wie die vrede bestemme, sal die vrede op hom bly. So nie, sal dit na julle toe terugkom. Moenie van een huis na die ander trek nie, maar bly in dieselfde huis. Eet en drink wat hulle voorhande het, want die arbeider is geregdig op sy loon. As julle in 'n dorp kom en hulle ontvang julle, eet dan wat hulle vir julle voorsit. Maak die siekes daar gesond en sê vir die mense, vir julle is die koninkryk van God baie naby. Maar as julle in 'n dorp kom en hulle ontvang julle nie, gaan dan uit in sy strate en sê selfs julle dorp se stof wat aan ons voete sit, vee ons van ons af as aanklag teen julle. Maar dit moet julle weet, die koninkryk van God is baie naby. Ek sê vir julle, vir die mense van Sodom sal dit op die dag draagliker wees as vir daardie dorp. En dan trek Jesus te velde teen ehm um, plekke wat in die Ou Testament genoem word in as jy die plekke se geskiedenis in die Ou Testament ken, jy, dan gaan jy nie weet hoe om sin te maak van hierdie volgende paar verse nie. En ek gaan nou nie daaroor uitbrei nie. So ek gaan dit nou oorslaan. Dit is eintlik ongelooflik as jy daai plekke se geskiedenis leer ken. Maar gaan dit vir nou oorslaan want dis nie waar hierdie boodskap gaan nie. Vers 16. Wie na hele luister, luister na my. Wie vir julle verwerp, verwerp my. En wie my verwerp, verwerp hom wat my gestuur het. Nou ek het nie baie lank stil gestaan by hierdie verse in hoofstuk 10 nie. Want as jy geluister het wat ek gesê het oor hoofstuk 9, dan het hoofstuk 10 se verse eintlik geen verdere verduideliking nodig nie. Dis 'n herhaling van die opdrag. Gaan uit. Verkondig die koninkryk van God en gelê eie hande op die siekes om genees te word. Moenie vir jou iets saamvat nie. God sal vir jou sorg. As jy ere disipel van Jesus en as jy bereid om sy hand te vat, of wil jy jou hand aan die ploeg slaan en terugkyk terugkyk loop? Wat is daar wat jou terughou? Wat is daar wat jou gepotjie het? Hoeveel mense neem jy kwaliek dat hulle jou so sleg behandel het, so sleg gesê het? Weet, ek gaan nou vir jou sommer sê, hierdie ouens Hulle sit baie keer saam met ons in die kerk. Saam met ons in 'n gebedsgroep, saam met ons in 'n Bybelstudiegroep. En dan dan haal ons ons oog van Jesus af en ons sit dit op hierdie ouens en ons maak asof hulle woorde meer gesag dra as hom wat ons geroep het. En ons laat hulle toe ons te pootjie. Ek wil hê moet saam met bid. Here Jesus Christus. Dankie vir hierdie ongelooflike les oor disippelskap wat ons uit u woord kan lees. Dankie dat u so sorgsaam u disippels geleer het en dat ons ook vandag kan leer. In al die hierdie 2000 jaar later kan ons dieselfde dinge sien gebeur in ons lewens as wat daar destyds met hulle met u gebeur het. Ek vra vir leiding van die Heilige Gees. Ek vra vir bystand van die Heilige Gees. Ek vra dat u elkeen van u gekose disippels sal toerus met dieselfde Heilige Gees wat u mee toegerus was. Ek vra dat u ons bereidsel maak om die evangelie te verkondig en die siekes te genees en die opdrag uit te voer wat u ons gegee het. Mag u naam geheilig word. Moch ek koninkryk kom